Nou ja, ek is so bly dat jy het ingeskakel by ons diens en ek vertrou dat ook hierdie boodskap vir jou tot 'n baie baie groot seën gaan wees. Ons is tans besig met ons reis deur die Bybel en so ons bevind ons vandag by Romeine hoofstuk 6. En jy weet as ek soms kyk, ek het nou nie gedink dat ek gaan nou die kerk leeg preek nie, maar na al die jare in die bediening is daar niemand wat ek voor bedien nie behalwe vir jou wat vir my nou hier sit en kyk. En vertrou ek dat dit vir jou 'n groot groot blessing gaan wees, dat dit regtig vir jou tot Grootseën gaan stryk. Paulus se gedagtegang in Romeine hoofstuk 6. Ons moet regtig dit gaan lees sodat ons kan verstaan wat wil hy aan die Romeinse gelowiges oordra. En so, ek hoop jy het jou Bybel by jou. As jy dit het, kom ons maak dit oop, dan lees ons dit saam. Daar's drie baie belangrike aspekte wat hy in Romeine hoofstuk 6 na vore tree. So ek gaan nou begin. En vir jou lesers, as jy nou Bybel daar by jou he, het, kan jy dit oopmaak en ons begin by Romeine hoofstuk 6 vanaf vers 1. Paulus sê, "Wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly dat die genade meer kan word?" Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. Ons is desame met hom begrawe deur die doop in die dood sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Want as ons met hom saam gegroei het deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons dit tog ook weet deur die aan sy opstanding aangesien ons dit weet dat ons ou mens saam gekruisig is sodat die liggaam van die sonde tot nut gemaak sou word en ons nie meer die sonde sou dien nie want hy wat gesterf het is geregverdig van die sonde as ons dus saam met Christus gesterf het glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe Omdat ons weet dat Christus, nadat hy opgewek is uit die dode, nie meer sterf nie. Die dood heers oor hom nie meer nie. Want die dood wat hy gesterf het, het hy vir die sonde eens en vir altyd gesterwe. Maar die lewe wat hy leef, leef hy vir God. So moet julle ook reken dat julle wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus Jesus ons Here. Laat die sonde dan in julle sterflike liggaam nie heers dat julle aan sy begeerdelikhede gehoorsaam sou wees nie. En moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie, maar stel julleself tot beskikking van God as mense wat uit die dode lewendig geword het en julle leede as werktuie van geregtigheid in die diens van God. Want die sonde sal oor julle nie heers nie. Want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Wat dan sal ons sonde doen omdat ons nie onder die wet is nie, maar onder die genade? Nee, stellig nie. Weet julle nie dat ons wat die sonde afgesterf het? Dat ons wat die sonde wat wat sal ons dan sê, sal ons die sonde doen? sodat ons nie onder die wet is nie neestellig nie. Weet julle nie dat aan wie julle julle leede as diensnegte tot beskikking stel om hom gehoorsaam te wees? Julle diensnegte is van hom aan wie julle gehoorsaam is nie, of van die sonde tot die dood of van die gehoorsaamheid tot geregtigheid? Maar ons dank God dat julle wat diensnegte van die sonde was, maar van harte gehoorsaam geword het aan die voorbeeld van die Here wat aan hele oorgeleweres en vrygemaak van die sonde het jye dienspaar geword aan die geregtigheid. Ek spreek mensliker wys terwille van die swakheid van julle vlees. Want net soos jyle jelede dienspaar gestel het aan die onreinheid en wetteloosheid om wetteloos te wees, so moet jy nou julle leede dienspaar stel aan die geregtigheid tot heiligmaking. Want toe jye dienstigte was van die sonde, was jye vry van die geregtigheid. Watter vrug het julle toegehaat van die dinge waarvan julle heel jyl nou skaam. Want jy uiteindelik daarvan as jy dood. Maar nou dat jy gele vrygemaak is van die sonde en dienbaar geword het aan God, het jy heel jyl vrug tot heiligmaking en uiteindelik die ewige lewe. Want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Wat 'n mond vol van God se diensnæg Paulus. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, hier is U woord, heerlik, goddelik en wonderlik. Sal U nou deur die Heilige Gees hierdie woord lewend maak en kragtig in ons harte bevestig tot U eer en U Heerlikheid. Dit bid ons in Jesus lieflike naam. Amen. So hier is die saak. Wie is nou eintlik my meester? Dink 'n bietjie daaroor. Wie dien ek nou werklik? Wie se dienskne is ek? En Paulus gee in Romeine hoofstuk 6 vir ons drie duidelike onderwysings om vir ons as gelowiges te toon hoe ons 'n oorwinningslewe kan lei. Jy mag miskien stryd hê in jou lewe met 'n saak om te breek met 'n sekere tipe sonde of daar's iets met met wie jy 'n persoon met wie jy geweldige stryd het en daar's dinge wat gebeur wat nie moet plaasvind nie. Maar hier is die ding, hoe kan ek 'n oorwinningslewe in Jesus Christus lei? Die vraag gaan eintlik beantwoord word as ons die vraag kan antwoord wie is eintlik my meester? Want hier is nou 3 woorde wat Paulus gebruik in Romeine hoofstuk 6. Die een woordjie is ons weet, weet. Die tweede woordjie is ons reken, dit doen met reken. En die derde woordjie is ons stel ons stel onsself tot beskikking. So jy's drie woorde waarop ek wil fokus in Romeine hoofstuk 6, want dis waar ons ons antwoord gaan vind oor wie is eintlik my meester. So kom ons gaan kyk na die woordjie daar ons weet. Nou in Romeine 6 vers 3, vers 6 en vers 9 lees ons hierdie woordjie ons weet. En dis 'n indikasie wanneer Paulus sê ons weet dat dis 'n indikasie wat Paulus vir ons sê en dit is dat ons weet wat is die basiese Christelike leer. Ons ken die woord van God en ons weet en ons verstaan en ons ken die Christelike leer. En wat is die Christelike leer? Maar voor ek by dit kom wat ek vir iets anderste eers sê. As die duiwel dit kan regter om vir jou en vir my in onkunde te hou, dan dan nie halter dit vir my en jou. Uh dit dit maak ons impotent om geestelik te groei na wense. So 'n gebrek van dat ek nie weet wat God werklik in Christus reeds vir my gedoen het, gaan my geestelike kniehalter in my lewe. So wat is dit hierdie basiese waarheid wat Paulus vir my en jou leer? Wat wil hy vir ons sê as gelowiges? Hy leer ons dat as gelowiges identifiseer ons met Christus se dood, met Christus se begrafnis en met Christus se opstanding. Want die oomblik as ek dit verstaan, dan beteken dit want net soos wat ek my geidentifiseer het met Adam, met Adam se sonde, want ek bedoel dis tog baie duidelik uit Romeine 5 vers 12 dat die eerste mens uh, deur hom Adam met sonde in die wêreld gekom en die sonde die dood. En so het die dood tot alle mense deurgedring. Hoe kom sterf ek en jy? Ons sterwe want ons het die ou Adam in ons. Dis wat gebeur het. Maar nou kom Paulus en hy sê vir ons maar in die nuwe Adam het ons iets anderstes gekry om ook oorwinning te kry in die nuwe Adam. Want in die ou Adam kan ons die beste wat ons kan doen is net sonde. Maar in die nuwe Adam kan ons breek met dit, ons het oorwinning oor over dit en ons kan 'n lewe van heiligmaking en geregtigheid lei in die Here ons se God. So hier is die saak. Om my in uh, te, identi te identifiseer met die laaste adem beteken dat ek geregverdig in God die Vader staan voor my hemelse Vader want as jy nog gaan kyk na Romeine hoofstuk nou, 6 waar ons nou net gelees het hier's die ding Waarom laat ek en jy ons doop as gelowiges hoekom wat jy jou laat doop want hy sê mos hierso weet julle nie dat almal wat in Christus Jesus gedoop is in sy dood gedoop is hy sê Ons is saam met hom begrawe deur die doop. Sodat net soos Christus in 'n nuwe lewe, hy opgestaan het uit die dode uit, ek en jy as kind van die Here in 'n nuwe lewe kan wandel. So, hoekom het ek my laat doop? Ek het my laat doop want die doop bring die heilsgoedere. Dit wat Jesus vir my kom doen het, sy lyding, sy sterwe, sy begrafnis en sy opstaan uit die dood uit. Spel vir my dat as ek my met Christus kan identifiseer, dan beteken dit ek sterf ook in Christus. Ek word begrawe in Christus, ek staan op in Christus. Hoe doen ek dit? Deur die waterbad van die doop, want dis presies wat die doop vir my doen. So die doop wil vir my wys dat old man is dead. Die ou man is dood. Waar is hy dood? Ek het hom begrawe in 'n watergraf. Dis hoe kom doop het te doen. Om iemand in 'n watergraf, om iemand te doop beteken jy moet hom binne in die water afdruk. Hy gaan in die water graf en dan staan hy uit die graf uitop. So die die sondige natuur is nou in die watergraf by wyse van Spreuke. Hy's begrawe. So dit beteken ek staan mos nou in Christus in 'n nuwe lewe. Want ek word mos nou ook uit die watergraf uitgehaal. As ek gedoop word, sak ek af in die watergraaf en ek staan uit die watergraaf uit op. So die doop het hierdie wonderlike ding, dit wys vir my en dit illustreer aan hulle wat dit aanskou en dit aan almal openbaar dit dat ek is met Christus gekruisig, begrawe en dit opgestaan. Dis wat die doop vir my doen. So wat met Christus gebeur het, gebeur nou ook met my. Ek het aan hom gesterwe En anderswoer, hy het gesterwe aan die kruis. Ek het ook gesterwe toe ek my hart vir die Here gee, die ou sondige mens. Dan moet ek begrawe word. Hy het uh, hy's begrawe, ek is begrawe in die watergraf. Hy het opgestaan uit die doodheid op die 3de dag. Ek staan uit die watergraf uit op sodat ek nou saam met hom opgestaan het en ek is saam met hom in hemelse plekke. Dink vir 'n oomblik daaroor. Hoekom dink jy Sê Paulus vir ons in Kolossense hoofstuk 3 vers 1, 2 en 3. Hy sê: As julle saam met Christus opgewek is, dit is ons dat ons almal bely as kinders van die Here. Hy sê: Soek die dinge daarbo, waar Christus aan die regterrand van God sit. Hy sê: Bedink die dinge wat daarbo is en dit wat op die aarde is nie. Want my lewe is ons nou in Christus en nou sê in vers 3, dit is nou Kolossense 3 vers 3. Hy sê: Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. My lewe, nou dat ek gesterf het in Jesus in die, in die doop, illustreer dit. Ek is begrawe en ek het opgestaan. Ek het my hart vir Here gee. Ek lewe nou in Christus. Ek wandel in 'n nuwe lewe. Ek het dit ook geillustreer bywyse van my doop. Nou sê in vers 3, hy sê nou dat jou lewe is verborge in Christus by God. So dit beteken Ek is mos nou in Christus in hemelse plekke. Daarom sê die Bybel vir ons in Efesiërs hoofstuk 1 vers 3: Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Ek en jy is waarlik geseënd in die hemele in Christus. So ek het reeds seëninge Ons het 'n on ons het 'n onverderflike erfporsie bekom by Christus Jesus. Onverwelklik wat hy vir ons alles beding het. Hoekom? Want ek is deelgenoot van 'n goddelike natuur waar ek die ademnatuur my gehad het die eerste Adam van die tuin van Eden waar ek sy natuur in my het, het ek mos nou so Petrus sê, ons is deelgenote van die goddelike natuur. So deur my wedergeboorte nou dat ek 'n kind van die Here is, nou dat ek my hart vir die Here gegee het, is ek in Christus. Ek is begrawe in hom, maar ek het ook opgestaan in hom en my lewe is verborge in Christus wat in God se teenwoordigheid in die hemel is. Ek het waarlik opgestaan in Christus Jesus en so omrede ons vereniging Met Christus Jesus staan ons nou in 'n totale nuwe verhouding tot sonde. Moet dit nou nie mis nie. Want omdat ek nou in die laaste Adam is en daar geen sonde in die laaste Adam is nie, staan ek mos nou in 'n totale ander verhouding as in die sondige natuur van die eerste Adam want omdat ek my nou in die laaste adem bevind en dis wat Paulus hier wil leer as 'n basiese Christelike doktrine as die leer van die skrif. Hy sê ons weet dit. We know it. Wat weet ons? En dit is dat deur my doop, deur my watergraf en die opstanding daaruit as bewys dat ek my hart vir Here gegee het. Hy sê so kan ek dan mos nou ook sê. Ek gelos vir verstanding. Ek is met Christus gekruisig. En ek leef nie meer nie maar Christus leef in my. Dis wat ons sê, wat ons eintlik sê is ek weet my ou mens dat hys volonderstel om beskou te word dat hy dood is. Want ek gaan moes nie volgens hom lewe nie, want dit is volgens die eerste Adam. Ek gaan moes nou lewe volgens die tweede Adam se goddelike natuur wat deur die gees van God in ons is, nê? Want onthou Johannes 3 sê, daai geestelike daai ge daai wedergeboorte is mos 'n geestelike geboorte. Onthou, ek het twee geboortes deelagtig geword. Daarom sterf ek net een keer. Die sondaar het een geboorte gehad, daarom sterf hy twee keer. Laat ek dit baie duidelik stel. 'n Kind van God wat wedergebore is. Jy's gebore uit Adam, eerste geboorte, jou vleeslike geboorte, die feit dat jy 'n mens is, uit die menslike ras, en jou tweede geboorte is deur Christus, deur die Gees, deur wedergeboorte. So ek het twee geboortes. Ek is gebore as mens en ek is wedergebore. Daai twee geboortes beteken ek is een doodskuldig. Hebreërs 9:27. Die mens is bestem om eenmaal te sterwe en daarna is dit die oordeel. Maar 'n sondaar, hy het net een geboorte gehad, hy is nie wedergebore nie. So wanneer hy sterf, moet hy nog voor die wit troon kom staan en dan staan daar en die wiese name in die boek van die lewe is, is dit die pool van vuur gewerk. Dit is die tweede dood. So die sondaar gaan twee keer sterf. Die kind van God is net een doodskuldig. En as die Here nog kom vir die wegraping, dan beteken dit ons wat in die lewe is, sal ook daai dood vryspring. Sal dit nie wonderlik wees nie. Maar vriende, hier is die probleem. Ongelukkig vandag leef baie Christene, kinders van die Here, tussen Egipte en Kanaan. Ja, hulle is uit Egipte uit, maar het nog nooit Kanaan ingegaan vir daai rede. Dit is amper soos om te sê hulle leef tussen goeie Vrydag en opstanding Sondag. Ja, hulle het gesterf in Christus, hulle het hulle hart vir die Here gegee, hulle glo in die kruis, maar hulle leef nie in Christus se opstanding nie. Hulle leef nie in die krag van sy opstanding nie. Hulle leef nie deur die Gees soos wat ons hier sien in Kolossense 3 vers 1 as jy saam met Christus opgewek is Dis klaar. Hy sê vir gelowiges, hy skryf vir die gemeente van Kolosse. Hy sê as julle saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo wat Christus aan die regterrand van God is. Ons is kinders van die hemel. Ons burgerskap is in die hemel. So hier sê Romeine 6 vers 4. Dit is wat Paulus vir ons sê. Dit is wat ek en jy weet. Hy sê vers 4. Hy sê ons weet Ons is saam met hom begrawe deur die doop in die dood. Ek het gesterf aan Christus, nou leef ek ook in Christus Jesus. En net so so min as wat Lazarus wat uit die dood uit opgewek is deur die Here. Net so min as wat hy met daai selfde klere wat hy die graf uit gekom het weer terug wou gaan. Net so min kan ek en jy, nou dat ek in Christus gesterf het, wil teruggaan na waar ek vandaan kom. Ek wil nie terug gaan waar ek vandaan kom in die ou Adam in sy klere weer aantrek nie. Dit gaan mos hier oor 'n ander saak. Dit gaan mos nou ek weet, wat weet ek? In Christus het ek gesterwe, aan Christus is ek begrawe, in Christus het ek reeds opgestaan. Alles deur die Gees in ons hart bewerkstellig volgens se belofte van God. Dit bring my nou hier ook by hierdie saak. As gelowiges weet ons Ons behoort nie meer aan die sonde nie, want nou sê hy mos dan vers 7, hy wat gesterf het, is geregverdig van die sonde. Hallo, hoor jy wat ek sê? As jy gesterf het in Christus, is jy geregverdig van die sonde. Die sonde het nie meer gehou vas op jou nie. Hy sê, want as ons saam met Christus gesterf gesterf het, glo ons ons sal saam met hom lewe. En ons weet dat nou dat hy opgewek is uit die dode, hy nie meer kan sterf in die dode toe ook oor hom geen heerskappy nie en dit heers ook nie meer oor hom nie. So sonde is vir daai rede 'n vreeslike ding, want wat sonde doen is hy's 'n vreeslike meester. Jy sien, hier's die ding. Die sonde vind in die mens wat wil sonde bedryf en wat dit bedryf, 'n gewillige diensknecht. Want wat hier gebeur is in die menslike liggaam wanneer ons sonde bedryf, dien ons 'n meester. En daai meester is die sonde. En die sonde, hy wil jou en my meester wees. En sy vashouplek, sy inkomplek in ons lewe is die sondige natuur. Daarom moet ons daarop bedag wees. Maar die sonde kan nie houvas sê op iemand wat dood is nie. Dit moet net so lank hier lewe. Maar nou staan hier in vers 7, hy wat gesterf het, is geregverdig van die sonde. So as ek erken, as ek sê Here, ek weet in Christus Jesus, het ek gesterf vir die sonde. Ek weet dit, ek glo dit en ek staan daarby, dan is die mag van die sonde oor my lewe verbreek, want ek is dan dood. My sondige natuur beskou ek as dood. Onthou, om sonde te bedryf is om die sondige natuur te voed, van kos te gee en om lewendig te hou deur nie sonde te bedryf in nie beteken hy sterf van honger. Hy kry niks om te eet en te drink nie. Daai arme elendeling van die sondige natuur. So hier is die saak. Dat in Christus Jesus weet ek en jy mos nou dat ons dit oorwin. Maar nou hier is die jackpot vraag. Romeine 6:7. Want die vraag is hy wat gesterf het is geregverdig van die sonde. Nou is my vraag. Maar as dit dan nou so is en ek glo dat ek 'n deel aan Christus se lyding Ek glo ek deel in sy dood, aan sy begrafnis en sy opstanding. Nou is my vraag. Ek weet hierdie dinge. Dit staan in die Bybel. Ek glo dit. Maar nou is die vraag. Hoe maak ek dit deel van my daaglikse geestelike lewe dat ek in oorwinning kan leef? Is genoeg om te sê ek lees dit in die Bybel? Ek verstaan dit, ek ken dit en ek glo dit. En selfs ek bely dit Hoe gaan ek oorwinning kry? En hy antwoord dit met die tweede woordjie, die woordjie reken. In die woordjie reken gebruik hy hierso nogal in Romeine boek 19 keer. 19 keer gebruik Paulus die woordjie reken. Nou, in ons alledaagse taal sal ek en jy maklik die woord gebruik reken. As ek en jy praat met mense, ek praat dan die alledaagse taal, dan sal ons sê, uh, ek reken so, aan ander woorde ek dink so of ek skat so, nê. Nee. Dit is ons ons praat so, ons sê dink jy dit is so, maar ek reken so dat dit kan so wees. In ander woorde, ons gebruik dit vir uh, jy weet, ja, miskien ek dink so, ek skat so. Nie in die boek Romeyne nie. Elke keer wanneer daai woord gebruik word, dit het te doen in die sin van om in berekening te bring dit wil sê om te bereken eenvoudig gestel gaan dit die volgende beteken om te glo wat God in sy woord sê is waar ook in my lewe ander woorde ek bereken dit dit staan hier ek glo dit ek bely dit en ek sê dit is ook waar in my lewe wat God hier sê is ook vir my geldig nie omdat ek so voel nie nie omdat ek so dink nie nie eers omdat ek alles verstaan nie ek handel op wat God sê dis dieselfde soos wanneer die iemand vir my 'n cheque gee en die cheque is ingevul en daar's 'n bedrag op ek betwyfel dit nie ek neem die cheque en ek gaan bank toe en ek handig dit in en ek ontvang die geld wat daarin is of in my rekening of ek ontvang die kontant. En nou God sê ek is dood in sy seun Jesus Christus. Ek handel daarop. Wat staan jy wat doen ons nou? Ons doen wat God sê. God sê in Christus is jy dood vir sonde. En God sê in Christus lewe jy omdat hy opgestaan het uit die dood uit. So deur die gees tree ek in jou so op. So Paulus se Eerste onderrigting sentreer op toe hy gesê het dat jy kon net terugvat. Toe hy gesê het ons weet. Wat weet ons? Ons weet dat in Christus dit betrek my verstand. Want dit het te doen met my denke. In ander woorde, ek lees die woord en ek vat God op sy woord, presies wat hy sê. Dit is geloof. Omdat God so gesê het, aanvaar ek dit. Soos iemand eendag gesê het dat wat kan Jona uh was hy ingesluk deur 'n walvis? En die persoon sê maar of deur 'n vis of deur 'n groot vis? Hy sê ek glo dit nie, dit is net 'n Bybel storie. Nee, die waarheid is al hierdie Bybel gesê dat Jona te vis ingesluk het en ek dit ook geglo. Want God sê so. So dit gaan nie oor ehm um, wat ek wil glo nie, ek doen wat God sê. En dit is wat geloof is. Geloof is ek neem God op sy woord. So die feit dat ek sê Ons weet, en dis wat Paulus sê in die basiese Christelike leer, ek en jy weet wat die leer is. Dit het in my verstand, verstaan dit. Maar die tweede aspek toe hy gesê het en dit is nou baie belangrike ding is ons reken. So ek reken. Nou hier is 'n baie belangrike ding. Hy sê mos ek reken. Nie ek dink so nie, nie ek skat so nie. Ek het mos nog sê ek reken. So in 'n ander woorde Ek en jy reken ek is dood vir die sonde. So ek sê vir my sondige natuur, hey old man, you're supposed to be dead. Okay? Jy ek jy kan nie lewe nie. Jy's begrawe. Ek gaan nie vir jou kos gee nie. Ek wil met jou niks te doen hê nie. Ou man, jy is begrawe, ou sondige natuur. Ek lewe in Christus in die nuwe goddelike natuur. En jy sien dit is waarvan Paulus ook praat in Galasiërs 5, want hy praat van die stryd tussen die vlees en die gees. Hy sê, die werke van die vlees, ek dink daar's 9 deur of 21 wat hy die werke van die vlees noem, maar dan praat hy van die vrug van die gees, daar's nege vrug: liefde, blydskap, vrede, dan noem hy hulle alles. So aan ander woorde, as ek volgens die goddelike natuur leef, dan dra ek die vrug van die gees. Die vrug van die gees. Maar as ek volgens die ou sondige natuur lewe, dan praat hy van al die werke, dronkenskap en brasserry en swelgerye en al hierdie lelike dinge van die sondige natuur. So wat ek en jy doen is, ons gaan nie die ou sondige natuur se pad volg nie. Hy sê: "Reken dat jy dood is." So jy's vooronderstel om te sê, "Oumaan, oh jy's dood en ek wil met jou niks uit te waai mee nie. Ek leef in Christus Jesus tot eer van die Here." En dit het te doen met jou hart. In jou hart neem jy daai besluit en jy voer dit uit en jy sê Here, ek weet wat U woord sê en nou reken ek. In my hart besluit ek, dit is hoe ek gaan optree want God het so gesê. En dit bring my nou by die derde woord wat Paulus gebruik en dis die woordjie stel hier in Romeine hoofstuk 6. Hy in daai woordjie verskyn 5 maal wanneer hy praat oor stel. Maar dit gaan hier oor die betekenis is as hy sê stel jouself. Ander woorde om jouself tot beskikking te stel of om 'n offer te bring. Dis een en dieselfde ding. Jy sien, as ons nou net 'n paar hoofstukke verder gaan, 6 om presies te wees, hier kom by Romeine 12 vers 1, dan lees jy, hy sê, ek vermaan julle broeders by die 온vermaming van God. Hy praat nog by dieselfde mense, né? Net 'n paar hoofstukke verder. Hy sê, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige aan God welgevallige offer. In 'n ander woorde, as kind van die Here, moet ek my liggaam aan die Here beskikbaar stel. As 'n lewende offer. Hallo, ek praat van 'n lewende offer. Onthou, al die Ou Testamentiese offers was dooie offers. Al die diere en al die foons is doodgemaak. Alles geslag. Dis dooie offers wat aan God gebring was. Maar die Nuwe Testament sê: "Jy bring aan God en ek 'n lewende offer. Stel jou liggaam as 'n lewende, heilige, aan God welgevallige offer." So die Here mag dalk vra vir sommige van ons. Dit mag dalk eendag gebeur dat die Here vir ons vra om vir hom te sterwe. Dan bring ek 'n offer tot die dood toe. Maar Vir almal van ons vra die Here dat ons moet vir hom lewe. Hy sê 'n lewende, heilige, welgevallige offer. So die Here soek by my en jou 'n lewende geoffer. Ek moet my liggaam wat lewe aan die Here beskikbaar stel. Dit is wat hy vra. Stel jouself aan 'n ander woorde, gee jouself, gee jou liggaam en jou verstand. Eens en vir altyd vir God want daai woordjie in Romeine 12 in die oorspronklike taal ook 16:1 hoofstuk 12 sê eintlik is iets wat afgaan is iets wat jy gedoen het Ek het dit een keer gedoen eenmaal het ek vir die Here sê Here ek gee u my lewe ek gee u my hart ek gee u my liggaam ek gee u my gees ek gee my verstand jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart jou hele siel jou hele verstand en al jou krag Here ek gee myself vir u op die altaar Dit doen jy eens en vir altyd, maar ook elke dag. Want daai versoekings kom ons elke dag. Daai ou sondige natuur sal ons wil opstaan. So daai gevegs is mos iets wat lewenslank duur. So in die finale vra God 'n totale oorgawe. Uh van my liggaam aan Hom. Nou hoekom wil die Here jou liggaam hê? Hoekom soek hy dit? Hoekom wil hy my liggaam hê? Wat wil die Here daarmee maak? Wel tog seker in die eerste plek lees ek in 1 Korintië hoofstuk 6 dat jou liggaam 'n tempel van die Heilige Gees. Die Here wil sy Gees in 'n heilige tempel plaas. Jou liggaam, my liggaam, is 'n tempel vir God. Hy woon nie in aardse tempels nie. Hy het 'n liggaam nodig op die aarde in mense. Hy wil in jou liggaam woon deur sy Gees vir altyd vir jou Vader wees, met jou teenwoordig wees jou nooit begewe, jou nooit verlaat nie. So, wat vra die Here? Hy sê in 1 Korintië 6:19, sê Paulus, "Sou ek weet hulle jy, dat julle liggame se tempel van die Heilige Gees." So ten eerste, as ek my liggaam vir God gee, ek stel dit tot sy beskikking, dan kan sy gees in my woon. Die tweede aspek is tog sekerlik, soos wat ons hier sien in Filippense 1:20 en 21, dat God word verheerlik in my liggaam. Hier is 'n baie belangrike ding wat ek net vir 'n oomblik wil aansny hier in Filippense 1. Dan praat ek oor spesifiek in vers 20 en vers 21. Hy sê aan die einde van vers 20: "Maar dat Christus met alle vrymoedigheid soos altyd, so ook nou, groot gemaak sal word in my liggaam." Dat ek Christus sal groot maak in my liggaam of of vir die lewe is of vir die dood is. Dis die saak. Kan ek Christus groot maak in my liggaam? Natuurlik. Paulus sê in die volgende vers, want vir my is die lewe Christus en die sterwe is wins. So as ek vir Jesus lewe, as ek vir Christus lewe, dan beteken dit ek maak hom groot deur my liggaam. Ek verheerlik die Here en tog ten derde terug na Romeine toer myne sukses sien ons in vers 13 in die tweede gedeelte hier's nog 'n baie belangrike ding moenie dit mis nie hy sê dat stel julleself tot beskikking van God gaan mos hier ek moet myself tot beskikking stel hoekom as mense wat uit die dode lewend geword het en julle lede jou liggaam as werktuie van geregtigheid in die diens van God So ek gee my liggaam dat God dit kan gebruik. Sy gees woon nou in my. Ek verheerlik hom en nou wil hy my liggaam gebruik. Die Bybel is vol van verhale van mense wat God toegelaat het om hulle liggaam te gebruik. Hulle het hulle self beskikbaar gestel sodat God sy oogmerk en sy doel met hulle kan gebruik. Kom ek herinner jou aan Moses? Moses het homself beskikbaar gegee. Hy het met sy liggaam vertrek uit Midian in die woestyn met 'n met 'n staf wat hy in sy hand gehad het en deur die staf en deur Moses se liggaam het al die pad terug gegaan na die land Egipte toe. Het die Here Moses gebruik die staf in Moses se hand om 'n volk uit die land Gosen uit Egipte land uit te lei en hulle deur die Rooi See te lei. En vir 40 jaar deur die woestyn te lê. Deur 'n man wat 'n staf het in sy hand. Moses het sy hand vir God gegee. Toe hy mos met my die Here rede ka wil toe sê die Here vir hom. Hy sê: "Ag ah, wat Here, ek, ek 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 is nie 'n man van baie woorde nie en ek kan nie so goed praat nie." Die Here sê: "Wat dit in jou hand. hand. Wat dit in jou hand." Dawid, God gebruik in Dawid se hand 'n slingervel in 'n klip en dan wat 'n reus verslaan. Jesaja, Jeremia, Daniël, al die profete, God gebruik hulle mond en hulle tonge om sy woord na die mense te bring. Paulus, God gebruik Paulus se voete om as 'n sendeling van stad tot stad te gaan om die evangelie te verkondig. En Johannes op die eiland Patmos, God gebruik sy oë vir die gesigte en visioene wat hy gesien het wat vir ons opgeteken lê in die boek Openbaring. So God gebruik hande. Hy gebruik voete. God gebruik ons oë. God gebruik ons mond. God gebruik ons tonge. Kom dat ek en jy ons liggaam stel as 'n lewende nie as 'n dooie nie. Heilige aan God welgevallige offer. So hier's my vraag waarmee ek begin het. Wie is dan nou eintlik my meester? Dis die groot vraag van Romeine 6. En die antwoord word gegee in Romeine 6. Want hier's die ding. Aan wie ek my beskikbaar stel, die word of is my meester. Hier's die ding. Want jy sien, voordat ons gered was, was ons diensknegte van die sonde. Ons het die sonde gedien, die sonde was my meester. Maar nou dat ek gered is, is ons vry van die ou slawerny. Ons is nou nie meer diensnegte van die sonde nie, maar nou is ons diensneg van Christus. Ons is sy slaaf. Ons dien hom. So ons moet 'n gedagte hou, as ons 'n meester dien, kan ons verwag om 'n verdienste te ontvang. Reg? Betaling. Dit is mos hoe dit is. Die sonde betaal, hier staan hy dat die vrug van die sonde is die dood. En nou die loon van sonde is die dood vers 23. Daar's die betaling. So die ou sondige natuur van die ou Adam betaal. Die betaling is die dood. Maar God gee ook verdienste. En die verdienste is hy sê, maar nou dat jy jouself tot beskikking stel so met julle vers 19. Nou jy lede diensbaar aan die geregtigheid tot heiligmaking, so nou kry jy geregtigheid en heiligmaking. Nou as jy vrygemaak vers 22 van die sonde, jy diensbaar geword aan God, jy die vrug tot heiligmaking en uiteindelik die ewige lewe, want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Hier is die beloning. Ek en jy kry die ewige lewe, heiligmaking, regverdigmaking, vrede met God, toegang tot God. Al die dinge kom na my toe omdat ek my liggaam omdat ek weet dat God in Christus gedoen het en ek reken dat ek dood is vir die sonde en ek my liggaam beskikbaar gestel het vir God. Op grond daarvan kan ek en jy nou weet, ons kan ook 'n oorwinningslewe in die Here lei. Maar nou Ek weet nie of jy ooit gehoor het nie. Ek het te tyd gelede vir die gemeente vertel van die Benediktien orde onder 'n uh, sekere klooster met sy monnike wat daar bly. En die volgende gebeur. Jy begin met 'n jaarproef. Jy gaan na die klooster toe en jy gaan in afsondering. Jy kry 'n klein kamertjie, amper soos 'n klein selletjie, en hulle gee vir jou kleed om aan te trek, maar jou klere wat jy aangetree toe jy daar by die klooster aangekom het, lê daar in die hoek. Dit bly daar. Dit word net jou kamer verwyder nie vir 'n hele jaar lank. Bly dit daar. Hoekom? Want as jy besluit om terug te gaan na jou ou lewe toe, kan jy enige dag, so jy 365 dae om besluit te neem. Na 'n jaar, as jy nog nie daar weggehard het, dan weet hulle jou jy het 'n finale besluit geneem. En wat dan gebeur is, daai ou kleed van jou word geneem, die ou klere en dit word weggeneem en dit word weggegooi en jy het nou jou kleed aan wat jy daar in die klooster dra. En daai daai besluit gee hulle jou 'n jaartyd, so jy moet die kos te bereken. Jy het 'n hele jaar tyd om daaroor na te dink. Maar dit kan nie so met my en jou werk in die Here hier nie. Hierse dit 'n bietjie anders. Want omdat ek en jy weet wat God in Christus gedoen het, Omdat ek myself reken dat ek dood is vir die sonde en omdat ek my liggaam tot die Here beskikbaar stel, hoef ek nie 'n hele jaar te wag om dit te doen nie. Ons hoef nie te wag om my gedagte op te maak vir 'n jaar om 'n besluit te neem nie. Saggees, hy hoor toe Jesus in sy huis kom in Lukas 19. Hy sê, "Vandag het daar redding gekom vir hierdie huis," sê Jesus. Saggees het net daar sy mind op gemaak. Hy't net daar besluit, geem, "Here, wat ek afgepers het, wat ek verkeerd gedoen het, ek gaan dit 4 keer regmaak." Ek stel dit reg. En Here sê, vandag het haar redding gekom vir hierdie huis. En as jy gaan kyk in die boek Hebreërs 3 en 4, vandag as jy hulle sy stem hoor, verhard nie jou hart nie. Jy hoef nie 'n jaar te wag nie. Ons kan dit nou doen. Stel jouself nou tot God se beskikking. Jou liggaam, jou gemoed, jou verstand, jou hart, want uh, uh, Romeine 12 sê mos, hy sê en word vernuwe deur die uh, deur jou gemoed van jou verstand In 'n ander woord, nie net my liggaam gee ek vir die Here nie, maar ek gee ook my geestelike vir die Here. En hier is nou die saak. Wanneer wil jy dit doen? Jy kan dit vandag doen. Want die uh, Hebreërs hoofstuk 3 en 4 sê, vandag as jy sy stem hoor, verhard nie jou hart nie. Ek weet van 'n man wat toe sy vriend met hom praat oor 'n baie lang tyd om sy hart vir die Here te gee. En hulle is twee golfmaats, goeie vriende, speel al 'n klomp jare saam, maar uiteindelik Toe kry hierdie man nou geleentheid om regtig met sy vriend nou te sit en 'n gesprek te voer. En hy sê toe vir man, ons speel Saterdag speel ons weer 'n uh, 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 spel. Hy sê en dan uh, dan kan ek mos nou met jou nou in diepte daaroor gesels oor my besluit wat ek gaan neem. En so toe hulle nou halfpad kom by Pikkie om 9 nou gewoonlik as enigies van golfers van golf af weet, baie van die golfers sal op die 9de Pikkie as hy klaar is, dan gaan hy 'n bietjie ietsie te gaan drink of ietsie te eet, 'n laafinis te soek voordat hy die tweede die 9 anderf. En so toe hulle nou sit en iets daar eet en drink. Uh, en wag vir hulle beurt om weer na die na die bof nommer 10 toe te stap, toe sê die een maat vir sy ander vriend. Hy sê, "So het jy toe nou besluit oor oor Christus." Hy sê, "Weet jy wat? Kom ons maak hierdie spel klaar vandag. En dan gaan ek en jy kan ons gaan sit en jy kan vir my bid en ek kan my saak finaal met die Here regmaak." Nodeloos om te sê voorpykie 18, toe kry sy vriend 'n hartaanval en sterf daar op die golfbaan. Is dit nie tragies nie? Dit is verskriklik nie. Nog so 'n bietjie tyd. Dit is eintlik die triek van die duiwel. Nog so 'n bietjie wag. Waarvoor wag jy? Ons kan mos nou bid. Jy weet mos wat staan in die woord. Jy kan dit mos nou doen. Daar's mos niks om vir te wag nie. Kom ons bid nou. Kom ons praat nou met die Here. Ons kan mos nou ons oorwinning hê. Vandag kan die Here die oorwinning vir ons gee. Kom ons bid saam. Vader van die heerlikheid. Dankie dat ons nie slawe in hierdie slawe-mark, hierdie agora, ons hoef nie in hierdie slawe-mark van hierdie wêreld te leef as sondaars nie, so sondaars nie. Maar U gee die die nou vir ons die krag deur die Heilige Gees, noudat U vir ons U woord gegee het dat as ons ons liggaam tot u beskikking stel dan vul u ons met u gees en hy kom woon in ons die derde persoon in die drie eenheid die heilige gees kom as persoon in ons woon sodat ons liggaam 'n tempel is 'n woning is van die Heilige Gees. Christus woon in my. God woon in my. Soos Jesus gesê het, ons sal na jou toe kom. Ons sal na julle toe kom en in julle woon. Dankie Here dat U in my woon deur U Gees. Dat ek U kan verheerlik met my liggaam. Dat ek my leede, my leede van my liggaam kan beskikking stel, tot beskikking stel as werktuie van geregtigheid in diens van God. Here ek gee u my hande. Ek gee u my voete. Ek gee u my mond. Ek gee u my tong. Ek gee u my oë. Ek gee u my liggaam. Ek gee u my hart. Ek gee u my gemoed. Ek gee u my verstand. Ek gee u my alles vandag. En ek sê Here, ek stel dit tot u bespreeking. Dankie dat u in my kom woon. Dankie dat u my die kind maak. Dankie dat U omdat ek my sonde bely het in Christus Jesus en my kind van God gemaak het. Dat U my 'n bruikbare instrument maak. Here dat ek nie die sonde sal dien nie. Dat die sonde nie my meester sal wees nie. Dat die duiwel nie my meester sal wees nie. Maar dat Christus Jesus, die seun van God, hy is my Here en my meester, die seun van liefde, die seun van God, die een wat vir my kom sterf, dat my meester het sy lewe vir my kom gee. Hy het vir my gesterf sodat ek vandag in hom kan lewe en dat my lewe in hom verborg is in die hemele. Dankie Here dat ek hierdie dinge daarbo kan bedink dat my lewe verborge is in Christus in God se teenwoordigheid en dat ek geseënd is met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus Jesus. Vader, ek loof U. Vader, ek aanbid U. Dankie dat ek vandag kan sê, Here, ek weet waar my oorwinning lê. Here, ek reken dat ek dood is vir die sonde. Here, ek stel my liggaam beskikbaar as werktuig van geregtigheid in u diens om Jesus Christus ontwal. Amen.